Ek het vandag saam met die Pretoria Sakekamer 'n aanbieding geluister van Dr. Gustav Gous, 'n wêreldbekende lewensafrigter, bekende spreker op radioprogramme en dies meer, sielkundige en 'n kenner van mense. Tydens hierdie aanbieding het hy 'n beeld gebruik wat 'n beeld is wat vir my ook spreek tot die politiek van die dag. En hy het die vraag gevra: is jy 'n aasvoël of is jy 'n suikerbekkie? Are you a vulture or are you a hummingbird? As jy vir 'n aasvoël vra hoe gaan dit in die land, dan sê hy: "Ag man, dit gaan vrot. Alles is vrot." Jy sien die slaggate raak, jy sien die korrupsie raak, jy sien die moorde raak, jy sien alles wat verkeerd is raak en jy bly ploeter in alles wat verkeerd is en uitwys van alles wat verkeerd is. Die suikerbekkie daarenteen vlieg bo oor die wrakke. Hy vlieg bo oor die slaggate en hy gaan soek die soet stukkie nektar in 'n pragtige blommetjie wat ander kant die chaos groei. Ons kies om die suikerbekkies van die politiek te wees. Ons kies om die soet te gaan soek, om die geleenthede te soek en saam met die VF+ te bou aan 'n nuwe toekoms waar ons die mooi ander kant die woestyn raak sien. Neem deel saam met my daarin, ondersteun dit en kom ons hou op om aasvoëls te wees en ons wees suikerbekkies.